Hey guys, welcome back to my channel. Thank you so much for stopping by. So if you did stop by today, I have a little surprise for you guys, which is really terrible actually on my part, but I did try my best, so just keep watching. Hi, Amal. I may pisangs, may skatabolikis, may liflings, may my kiss, but to sky kiss like. So vandag gaan ek 'n bietjie Afrikaans praat en ek gaan vir julle deur my video vat en ons gaan die grammering ek gaan vir julle deur die grammering vat en ek gaan alles in Afrikaans indoen. Ek gaan 'n bietjie probeer om Afrikaans te praat. Ek verstaan het baie goed, maar die praat is wat in. Sien jy? Ek had pas! So ek wil nou al net jammer sê vir allemaal wat Afrikaans sprekend is, ek is nie goed nie. Ek is nie goed nie. Ek gaan baie foute maak. Foute maak. So ek wil net sê, ons gaan nou beginnen. Ja, ons gaan. I like it when you talk foreign. So ons gaan met eyeshadow primer beginnen. En die is van Wet n Wild Cosmetics. Is die Photo Focus eyeshadow primer. En ek gaan net een bietjie op een borsel sit. En dan sit ons het op ons oog. Nou gaan ek in met die Maybelline Burgundy Bar. So ons gaan met die kleur beginne en ek gaan net 'n bietjie optel en ons sal in die crease En ek vat net my borsel en ek gaan vorentoe en agterentoe. Vorentoe en agterentoe. Nou gaan ons net van die rooi kleur vat en dieselfde ding doen, in die crease insit op dieselfde borsel. Nou gaan ek net voor en toe weer en agter en toe. Die hond sê blaf. Nou tel ek net op van die bruin kleur op 'n klein borsel en ek gaan die net in my crease insit. So my familie is allemaal Afrikaans sprekend. Hy is hoër graad Afrikaans, julle. Afrikaans sprekend. Nou gaan ek in met die Maybelline The Nude Palette. En tel ek die swart kleur op dieselfde borsel en ons gaan dit net alles net donker maak. So jy wil dit baie laag hou. Voor ons aangaan, ek gaan net 'n klein sippie van my Auras vat. Soos die engel wat op my tong gepiepie. Broes en strop. Strop. Nou tel ek die Maybelline Fit Me Concealer op en die is in die nommer 25. Ek gaan net 'n bietjie optel en een bietjie op die agterste kant van my hand sit. Ooh, halleluja, halleluja. Die Afrikaans. Nou tel ek net 'n plat borsel op en ek tel net 'n bietjie van hy concealer op. En ons gaan nou ons cut crease beginne. So jy wil die baie stadig doen. Dan ons wil die Bollie smaak nie. Bollies man. Die Maybelline palette gaan ek net die twee kleure optel. Nou sit dit op die concealer. Rooi weer optel. En net 'n bietjie oor daai
tel net 'n bietjie van hy swart weer op en ek sit dit aan die buitekant van my oog. Net soos daai nou, like hey mooi, en ons is nou klaar van die woorde van Afrikaans is nou klaar. Ek gaan nou in met die Wet n Wild Graphic Marker eyeliner en ek hou van die eyeliner van het maak het makkelijk om my wing te doen. Voor mascara gaan ek die Maybelline Total Temptation mascara gebruik. Jy sien ons gebruik alles van Maybelline vandag. Nou gaan ons aan, my vel lyk a bietjie, ons sal net sê my vel lyk a bietjie rof. Die meisie het a pysie, die meisie het eindelijk 1, 2, 3, 4, 5 pysies, maar is fijn, is fijn. Ek gaan my foundation gauw gaan doen en dan gaan ek terugkom. Ek gaan nou weer in met Maybelline Fit Me Concealer, die is in die nommer 60. En ek gaan net een bietjie contour met die. En my wange lyk een bietjie vet, nou dat het winter is wat ek eet en eet en eet en eet en eet. Nou gaan ek die LA Girl Pro Concealer, HD Pro Concealer vat. En die is in die kleur medium beige. En ek moet sê, ek het die langklaas gebruik en ek dink is amper klaar. Daar is niks oor, daar is bietjie iets wat hier uitkom. Ek moet vir julle sê, toe ek op skool was, toe doen ek hoërgraad Afrikaans, ek het onskuit gekry. Ek het onskuit gekry, onskuiting gekry, onskuit. Maar as jy vir my vraag om Afrikaans te praat, nou gaan ons bietjie sukkel. En dis snaaks van my ma praat Afrikaans. Nou gaan ons als met die Gosh Prime en Set banana poeier vat. En ek vat net 'n bietjie van die en ek gaan net onder my oë aansit, eerste aansit. Ek gaan nou gauw terug na my oë toe en ek gaan nou weer die rooi eyeshadow optel. Gaan ek in met my Maybelline, is weer Maybelline, maar die is die Face Studio Blush en die is in 20 Brown. Ek gaan nou vir julle Afrikaans liedjie bietjie sing en ek gaan soos die Jaloers bokkie, jaloers bokkie, swaar sal jy kry, swaar sal jy kry, maar van my sal jy nie kry. In Engels, jealous goat, jealous goat, heavy will you get. Heavy will you get, but for me, you won't get. Voor ons aangaan, gaan ons die Smashbox So Chill Coconut Primer Water gebruik. Nou tel ek die Wet n Wild Highlighting Powder op en die is in Mega Glow Crown of My Canopy. En met een klein borstel tel ek net van die selde highlighter poeier op en ek gaan dit net in my teerdaks sit. Ok, ek gaan my in met die Palladio Forever and Ever Intense Lip Paint en die is in die kleur Infinite, Infinite, Infinite. So
So thank you to everyone who watched this video. If you enjoyed this video, please give it a thumbs up. If you're like me, cannot speak Afrikaans that well, please give it a thumbs up. And if you have not subscribed to my channel, then do so by hitting the subscribe button and the notification bell while you are there. I can't even speak English anymore. I'm just about to end this video. Until the next one, bye.